Welkom bij InKids. Hoe gaat het met jou? Is je baie bezig? Is je verveeld? Is je bekommerd? Gaat het great met jou? Hoe ook al dit met jou gaan, onthou om met God te gesels daaroor en met hom te connect oor wat in jou leven aangaan. Vandaag gesels ons oor Hagar en ons kan baie leer uit haar ervaring van God. So kom ons begin. Daar is een super ou liedjie wat ek seker is jy nie sal ken nie. Sy naam is Mr. Cellophane. Jy weet die deurskynende oortrekplastiek wat dikwels oor 'n geskenkmandjie kom of 'n bos blomme? Al hoor gou die woorde. Everyone gets noticed now and then. Unless of course that person should be invisible me. Dan gaan het Mr. Cellophane, Mr. Cellophane should be my name. Mr. Cellophane, en dan sê hy, 'cause you look right through me, walk right by me, and never know I'm there. And never know I'm there. Het jy al ooit so gevoel? Onsigbaar, onbelangrik? Voel jy dalk deesdae so? I get it. Ek het ook al so gevoel as ek in 'n vertrek instap of op 'n Zoom is waar niemand lyk asof hulle eers omgee hoe dit met my gaan nie. Hagar in die Bybel het 'n tawwe verhaal. Ek dink sy dikwels onsigbaar en onbelangrik gevoel, maar God ontmoet haar, hy sien haar raak en sê vir haar, vandag het ek God gesien wat my raak sien. Luister na haar verhaal. Genesis 16:13. Hagar het toe 'n naam vir die Here gegee. U is die God wat mense raak sien en vir hulle sorg. Vandag het ek God gesien wat my raak gesien het. Laat ek gou 'n opsomming van Hagar se verhaal gee. Hagar was Sarai en Abraham se slaaf. Sy het geen vryheid gehad nie en moes alles doen wat haar eienaars van haar verwag. Sarai kon nie swanger raak tot op hierdie stadium nie en uit desperaatheid maak sy toe die plan dat Hagar en Abraham 'n kind moet hê. Baie awkward situasie, want Hagar raak toe swanger en begin anders optree. Sarai word toe vies en hanteer Hagar baie sleg. Sy hardloop weg en God ontmoet haar toe. Hy sê vir haar dat sy moet teruggaan na Sarai en Abraham, maar gee ook vir haar ongebore kind die naam Ismael, wat beteken God hoor. Die ontmoeting beteken vir Hagar ongelooflik baie en sy sê, U is die God wat mense raak sien en vir hulle sorg. Vandag het ek God gesien wat my raak gesien het. Sy raak bewus van hoe God na haar kyk. Wat kan dit in jou lewe beteken om te begin agterkom en voel hoe God jou sien? Dis nogals iets om oor te dink. Hy verstaan wanneer jy voel niemand verstaan jou nie. Wanneer jy voel jy pas nie in nie, of niemand gee om nie, sien hy jou raak en kyk met liefde na jou. Wanneer jou ouers besig raak en nie hoor wat jy wil vertel nie, kan jy weet, God hoor my, hy sien my raak. Wanneer jy die gewildste kind in jou klas is, maar jy voel nog steeds alleen, kan jy weet, God sien my, hy ken my. Wanneer jy voel jy kan nie regtig jouself wees nie, sien God jou en hy nooi jou nader. Wanneer jy self nie weet hoe om woorde te gee vir wat jy voel nie, kan jy weet, God sien my en hy verstaan. Dis die goeie nuus. God sien jou altyd raak. Hy ontmoet jou, hy hoor jou. Hy doen dit vir Hagar en hy doen dit vir jou. Hier is die uitnodiging, iets wat jy kan doen. Gaan lê sommer buite op die gras of sit op jou gunsteling plek. Maak jou oë toe en verbeel jou vir 'n oomblik, jy kyk na God wat na jou kyk. Dis amper soos 'n movie waar jy kyk hoe God na jou kyk. Klink dit vreemd? Dit is eintlik super spesiaal, want wanneer jy agterkom hoe God na jou kyk, sal jy sien hoe lief hy jou het. Jy sal besef hoe goed hy jou ken. Jy sal voel jy het iemand by wie jy regtig egtig kan behoort. En dit selfs al gaan dit nog steeds moeilik of te mekaar in jou lewe. Hoe? Vra jy my dalk? Vra hom. Here, wys my hoe U na my kyk. Jy kan daardie eenvoudige gebed elke dag bid.
Dit is een geloofsgewoonte wat baie kan betekenen voor jouw verhouding met God en die manier hoe jij hom leer ken. Sal jy probeer? Here, wijs mij hoe u na my kyk. Hy sal jou kom ontmoet en jou laat voel hoe nabij hy is. Beskerm my. Beskerm my. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u ons sien, dat ons nie vir u onsigbaar is of onbelangrik is nie, dat u weet wat in ons leven aangaan en dat u omgee. Help ons, Here, om vandag, soos Hagar, te kan sê, Here, ek kyk na u wat na my kyk. Ek raak bewus van hoe u my sien. Dankie vir ontmoetings met u. Dankie dat ons u kan voel en beleef en weet u is nabij. Amen. Bye, Ella.